Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teks vir die week vat ons in Efesiërs 1 vers 9 en 10. Dit lees: Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel is, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Efesiërs 1 vers 9 en 10. Ek lees weer. Deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir hierdie week se les. Ons kyk hierdie week na les 1 vir 24 tot 30 Junie. Paulus en die Efesiërs. Woensdag, 28 Junie. Efesiërs se tydvak. Alhoewel die brief aan die Efesiërs self bevestig dat Paulus die auteur van die brief is, soos in Efesiërs 1 vers 1 wat lees: Paulus, 'n apostel van Jesus Christus, deur die wil van God, aan die heiliges wat in Efese is en die gelowiges in Christus Jesus. Asook Efesiërs 3 vers 1 wat lees: Om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene is. Is daar steeds sogenaamde Bybelkenners wat ontken dat Paulus die skrywer was? Paulus het Efesiërs geskryf toe in Rome onder huisarrest was, gedurende 62 na Christus. Dieselfde tydperk wat Paulus ook die boek Filippense, Kolossense en Filemon geskryf het. Baie het gebeur vanat hy die Efesiërs laas gesien het, en Paulus was bekommerd oor hulle, dat sy boeie hulle moedeloos sal stemmig. Hy skryf in Efesiërs 3 vers 13: Daarom bid ek dat julle nie moedeloos word by my verdrukkinge terwille van julle nie. Dit is julle eer. In plaas van moedeloos wees, omdat hy in gevangenis is, sê Paulus, moet hulle God prys, want vir hulle is dit 'n eer, soos dit vir hom is om vir die naam van Jesus te boeie te wees. Wat Paulus ook sê, is dat het ook vir hulle is, dat hy deur die verdrukking gaan, as hy sê, my verdrukkinge terwille van julle. Paulus gebruik groot woorde, lang sinne, metafore, lof, gebed en aanbiddingstaal om sy boodskap aan hulle oor te dra. En hy spandeer nie tyd op hulle omstandighede nie, maar fokus eerder sy boodskap op God se plan, wat voor die grondlegging van die wêreld in plek was. Paulus fokus sy boodskap op God se plan van verlossing in Christus en God se plan vir die Christenkerk. Wat is God se plan vir jou lokale kerk? Wat is God se plan vir jou? Lees weer die brief aan die Efesiërs en kyk of jy God se plan vir jou en jou gemeente kan sien. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die plan van verlossing in Christus. Dankie Hemelse Vader dat U vir ons 'n pad gebaan het. Here, sodat ons nie verlore sal gaan nie, maar ewige lewe sal hê. En daardie pad is in Christus. En ons wil vir U dankie sê, Here, vir U liefde en U genade vir elkeen van ons. Ons bid die Here Jesus, kom gou en vat ons huis toe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.